Goed. Met my werk het so, 'n story of 'n boek of 'n karakter of 'n idee hak vir lank by my vas. En die enigste manier hoe ek dit uit my systeem uit kan kry is as ek baie daar preek. So jylle is deel van my terapie om die story van Abraham uit my systeem uit te kry. So ons gaan vir die volgende paar weke baie van Abraham hoor. En baie van Abraham lees, want sy story fascinate my. Dit is net, ek kan nie, as, baie keer dan probeer ek iets anders dink en skryf en sovoors, en dan hak hy net my vas. Dit is asof ek net oor hierdie ding nou moet dink. En daarom begin ons vanavond by Abraham se story, Genesis 12. Want dis waar Abraham se story in die Bybel begin. Die heel eerste wat ons hoor van Abraham is in Genesis 12. En ek lees het vir ons saam van vers 1 af. Die Heere het vir Abraham gesê, let op hierso, daar is niks voor die tyd van hierdie is wat Abraham gedoen het nie, daar is so 'n bietjie geslagsregister, goed is in die vorige hoofstuk, maar die gedeelte begin het, randomly, die Heere het vir Abraham gesê, trek uit jou land uit, weg van jou mense en jou familie af na die land toe, wat ek vir jou sal aanwys, en ek sal jou 'n groot nasie maak, ek sal jou seën en jou man van groot betekenis maak, en jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek gaan hierdie sin net gou weer lees. In jou sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek gaan weer lees. In jou gaan al die volke van die aarde geseën wees. Abram het toe weggetrek, gehoorsaam aan die woord van die Here, en Lot het saam met hom getrek. Abram was 75 toe hy uit Haran weggetrek het. Hy het sy vrou Sarai en sy broerskind Lot en al die besittings wat hulle bymekaar gemaak het en al die slawe wat hulle in Haran aangeskaf het, saamgevat en hulle het weggetrek na Kanaan toe. Nadat hulle in Kanaan aangekom het, het Abram die land getrek tot by Sichem se aanbiddingsplek by die groot waarsêersboom. In daardie tyd het die Kanaaniete die land bewoon. Is my interessant hierso, dat hy sê, daar is hy het getrek, daar is by die groot waarsêersboom, asof allemaal weet, waar precies waar is die een random boom in die hele land. Maar ok, dis hier die skrywers van die Bybels werk. So by die waarsêersboom, dis waar hy gaan bly uit. Toe die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land. Abraham het daar 'n altaar gebou vir die Here, wat in hom verskyn het. Vandaar af het Abraham verder getrek na die bergwêreld toe, oos van Bethel, waar hy 'n tent opgeslaan het, met Bethel aan die weste kant en Ai aan die ooste kant. Daar het hy 'n altaar vir die Here gebou en die naam van die Here aangeroep. Toe het Abraham kamp opgebreek en al gaande na die suidland toe versit. Tot sover lees ons saam. Goed, oepsie, daar gaan hy. Ek gaan my plaas, ek hier nou optel nie. Wie van julle het fysika? Die optimisme wat ek van die vooraf kry, die energievlak, ekskuus, ek gaan myself onderbreek, Jana, geluk met jou verjaarsdag. Die energievlakke wat ek nou hierso gekry het, was eintlik vir my skokkend. Is daar niemand van julle wat hou van fysika nie? Ok, kom ons vra gou, wat is een van die eerste dudes van wie jy leer in fysika? Weet julle wie is hierdie ou? Kom ons kyk gou of julle weet wie is hierdie ou. As iemand nou gaan sê Mozart, gaan dit hilarious wees. Ja, ek het dit gehoor, ja. Newton, oom Isaac, oom Sakkie. So oom Sakkie Newton. Oom Sakkie. En oom Sakkie het 'n klompie 100 jaar terug 3 wette, en party mense sê dis eintlik 4 wette, saamgestel, wat tot vandag toe nog belangrik genoeg is om van kennis te neem. En ek het nogal gewonder of ek van julle gaan vra om dit vir my te kom neerskryf. Die hele F is gelyk aan MA en al daai ander goedes. Kyk, ek het fisika deurgekom. Maar eintlik al wat vanaand vir my belangrik is die derde wet. Nou wil ek kyk, wie van julle weet wat is die derde wet van Newton? Yes. Yes, hoorie. Dis pragtig.
Baie, baie goed. Elke actie heeft een gelijke, maar teenoorgestelde reactie. So, pretty much wat hij daardoor gesê het is als ik op een stoel zit, dan heeft ik een kracht wat ik uitoefen op die stoel onder toe, en die stoel heeft een kracht wat hij uitoefen op naar mij toe. En als een bus rijdt en daar komt een muggie, dan. Maar wie jullie wat, al bij die bus en die muggie gee evenveel kracht aan elkaar oor, die muggie kan het niet helemaal so nice handle nie. So, dis hier die reel van, daar soos, vir elke actie, as ek jou gaan slaan, dan gaan daar een reactie wees. Is jullie met bij? En vir my die interesting ding is, dit is nou fysica, en dit is nou apparently nieuwe nuus gewees, een paar honderd jaar terug, maar is dit nie kind of obvious nie? Ja? En hoekom is dit vir ons obvious? Want ons is so gewoond aan, as jy lelik is met my, dan gaan ek lelik is met jou. As jy van my is kinder, dan gaan ek van jou is kinder. As jy my gaan slaan, dan gaan ek jou slaan. As jy my seer gemaak het, dan gaan ek jou nie vergewe nie. En allemaal van ons weet, de acties het reactie. Dit is een van die obvieste goeders. Een van die belangrijkste dinge wat ek in my leven gehoor het, en vir alles ek met mense werk, is die volgende sin. Hurt people, hurt people. Oké, okay, gaan we weer sê. Hurt people, hurt people. Is jylle met my? Hoekom lyk jylle soos blauwe beeste? Terwijl ek het sê. Nee, wat het met andere sê, en ek krijg die comments so gereeld achter, dan sal hierdie absolute, jy sê, ek met my taal inkleer as ek preek partykeer, want het is redig een interessante mens, en het is nie wat ek nou in my kop het nie, het is een ou wat ek denk, yes, hoe kan hierdie persoon hierdie dinge doen? En as jy sy story hoor, dan kom jy achter, maar hy doen hierdie dinge, want hierdie dinge is aan hom gedoen. Aksie, reaksie. Een van die profies op universiteit het een keer vir my gesê, elke aksie het reaksie, en in die meeste gevalle word die reaksie een oorreaksie. So, ek word te nagekom, ek reageer omdat ek te nagekom, nou is dit nie sin gemaakt nie, maar omdat iemand my te nagekom het, en dan oorreageer ek amper om net seker te maak, ek krijg genoeg terug. En dit is die wet, dit is die wonderlijke ding van Newton se fysika, is eigenlijk hierdie is een wet, hierdie is feite, dis hoe ons aan mekaar gesit is. Elke actie het een reaksie. En weet julle, as julle die Bybel lees, is dit precies dieselfde. Dit is precies die story wat ons in die Bybel ook kry. Ons het by Genesis 12 begin vanavond, maar Genesis begin eigenlijk by Genesis 1, by Adam en Eva. En Adam en Eva, sy story begin baie mooi, en dan eindig dit met een reaksie, en dan in my kop is dit die naaste wat ek kan kry, is naked and afraid. Wie van julle het hierdie story al gekyk? So seriously, ouers, julle kan maar, as julle kan redig, hierdie, daar soos, alles word mooi gesensor, julle vind nie daar te worry nie. Maar dit is vir my soos, there's nothing sexy about this. Kan ek het vir julle sê, as jy achterkom, die mense word uit die paradijs uit gegooi, en alles wat goed is, en skielik met hulle hard werk, hierdie naked and afraid, die insekte eet hulle op, hulle voel verloor gewig, hulle is brandmaar, hulle is unhappy, dit is net iets chaos. En dis hoe Genesis begin, dis hierdie prachtige mooie story, daar is een actie, maar dan is Eva en Adam bietjie stout, en dan word hulle uitgegooi, en dan is daar hierdie reaksie, en is kind of bad, nie nice nie. Ok, maar dan denk jy, goed, hulle het nou weer oor begin, dan is daar Cain en Abel. Ok, boeties wat mekaar lief het en nooit beklein nie. Yes, dit was so amper of dat op die ouse broek gestaan, Cain. Maar dat, weet jy hoe lang het ek gesoek hier? Nee, maar en daar is twee boeties en boeties kom altyd oor die weg. En toe word het bietjie iets anders. Toe kom al jaloesie. Jaloesie het 'n aksie en 'n reaksie. En die reaksie is bad. Ek is jaloers op jou en daarom maak ek jou dood.
Oké, en dan gaan die story aan. Ons trek hier so by Genesis 4:5 rond. Dan gaan die story aan, dan krijg jy Noach. Nou die story vreselijk aangegaan en die Here sê, maar weet jy wat, julle mens het nou voortgeplant en alles het aangegaan, maar op hierdie oomblik in tyd, dieselfde moord, wat ek in Kain en Abel gesien het, dit is nou in Amal. En dan sê, maar kom ons moet ergens oor begin, en dan laat hy dit bietjie reën, en dit is waar die floating flamingo vandaan gekom het. Nee, oké, so dis hierdie aksie, reaksie, goed, dan denk jy, oké, dit gaan weer goed, en dan, wat is die eerste ding wat gebeur, as Noach van die ark afgaan, Marco het mooi gepreek na die aand, hy maak wijn. En onmiddellik is dat, dis asof dit sê, dis die heel tyd hierdie aksie, reaksie, en die reaksie is bad. En in Genesis 11, net voor hierdie gedeelte wat ons nou saam gelees het, is die laaste deel, dis die story van die toring van Babel. En julle allemaal onthou wat het by Babel gebeur, nee. Dis soos, ek dink as het vandag so gebeur is, dis waar, as die Here dan nou wifi, die wifi afgeskakel het. Die chaos wat jy kry as jy die wifi afskakel, oh nee, ek weet nie, jy het met my getag het nie, ah. Nee, dis die chaos wat ons daar kry, en hoe eindig hierdie story? Die mense split op, verhoudings word gebreek, hulle split op, hulle verspreid die wereld. So die hele story wat jy kry tot op hierdie punt is aksie, reaksie, en elke keer is het soos bad. En as jy Genesis 11 nou gaan lees, dan sê jy, okay, daar soos hier jou Abraham, en hy het die vrou Sarah hier gehad, en Sarah, jy kon nie kinders kry. En dit is eintlik die skrywers manier om te sê, hierdie is totally hopeless. As jy nie kan kinders kry in die tyd nie, is dit die ergste ding wat jy kan gebeur. Dit is totally hopeless. En dan begin hy. En hy sê, Abraham, ek wil jou seën. Hoekom? Sodat jy sal seën. Wat doen God? Daar's die heel tyd hierdie aksie, reaksie, aksie, reaksie, en elke keer is die aksie met 'n verkeerde reaksie tegemoet gegaan. En God sê, ek wil dit verander. Ek seën jou. Hoekom? Sodat jy ander sal seën. Ek wil vir julle sê, hierdie is 'n absolute nuwe idee. As jy die story volg tot by nou, is dit 'n absolute onmoontlikheid dat hierdie sal volg, dat goed op goed sal volg. Alles is net goed op sleg, op sleg, op sleg, op sleg. En God sê, ek wil jou seën. Sodat jy ander sal seën. Dis totally van skrift af. Dis so teen hoe mense werk. As ek geseën word, is die gedagte eintlik, yes, kyk, nou kan ek 'n nuwe kar koop. Yes. Of, yes, ek word geseën, ek is baie, baie aantreklik, so kyk net hoe baie hot oukies en golkies kan ek. Hooplik nie albei gelyk nie, maar kan ek tot my aantrek. Baie keer as ons seën kry, is die gedagte, kyk, wonderlik is ek. En dis waar die probleem in kom. Dis waar die hele aksie-reaksie ding skeefloop. En dis wat God regstel. Hy sê vir Abraham, ek seën jou. Hoekom? Sodat jy kan seën. Dit gaan met ander woorde nie oor Abraham nie. Abraham is nie special nie. Abraham is die agent, die agent, die tussenganger, om God se seën ander toe te vat. Nou as ons aan seën dink, ek weet, ons outomatiese gedagtes met seën is, dit beteken jy is ryk, dit beteken jy is gesond, dit beteken jy is aantreklik, dit beteken jy het maatjies, allerhande wonderlike goeders, en ek dink inderdaad, dit is alles seën daai, maar my teenvraag is net, as jy siek is, is jy nie geseën nie. As jy arm is, is jy nie geseën nie. Is dit die vraag? Dis die vraag. Dink julle dit is hoe dit werk? Nee. Seën in daai tyd was nie net gewees, kyk, ek is ryk nie. Dit was gewees, God is by jou. God is langs jou. God is in jou. En as God by jou is, is jy geseën.
As God vir jou goed doen, dan doen jy goed vir ander. Die interessante ding, net die volgende sinnetjie staan daar, ek seën jou sodat jy ander sal seën, dan staan daar, en wie jy vervloek, sal ek ook vervloek. En dan denk ek myself, yes, dit klink bietjie un-Christian, as ek dit luister. So, lyk met ander, God is aan my kant, en enig iemand van wie ek nie hou nie, is God teen. Nou, dit is eintlik nie wat daai gedeelte beteken nie. Dankie toch, dit is nie wat daai gedeelte beteken nie. Wat het eintlik beteken is, as jy gaan goed doen, dan gaan jy goed beleef, en ander die mense om jou gaan goed beleef. En as jy vloek en vervloek, gaan die mense om jou vloek en vervloek. Is julle met my? En is dit nie net so waar nie? Het julle al agtergekom mense wat positief is? Het julle al gesien hoe lyk die mense om hulle? Positief. Mense wat hoopvol is. Het julle al gesien hoe lyk die mense wat rondom die mense is wat hoopvol is? Hoopvol. Hulle word geseën, dan deel hulle dit uit, en is asof dit, dis die regte reaksie. Het julle die teenoorgestelde al gesien? Mense wat negatief is. Mense wat depressief is. Het julle gesien, hoe lyk die mense rondom daai mense? Negatief. Depressief. So wat die gedeelte eintlik sê, is hy sê, hierdie is eintlik, dis nie God haat ander mense as jy hulle haat nie. Nee, dit sê, God state eintlik 'n feit. Hy maak 'n statement, hy sê, weet, as dit is jou lewe gaan inkleer, is dit jou lewe gaan lyk. En is die mense rondom jou gaan lyk. En God sê, breek daai cycle. God sê, seën, sodat jy seën kan wees. Tygerpoort is geseend. As ons nou gaan getalle vir julle gee, ons gemeente het 3500 lidmate op hierdie oomblik in tyd. Vir hierdie klein gebouwkie het ons 3500 lidmate. Ons het elke liewe dag een kantoor vol personeel. Ons het 3 dominees. Ons het geld. Ons groei. En al die dinge is wonderlik. En dit is seën, maar dit is nie seën omdat ons geld het of omdat ons groei nie. Dit is seën want ons hierso weet. Die Here is betrokke. Is tussen ons. Ons lese is nie ter wille van onsself nie. En is 'n lese wat ons baie keer in die moeilikheid kry. Baie mense as hulle kwaad raak vir die kerk, dan skryf hulle briewe. Ja, julle lese is nie ter wille van onsself nie, maar julle is alles ter wille van julleself. Ek weet nie of dit is die stem hoe hulle dit geskryf het nie, maar dis hoe ek het lees. En weet julle wat, partykeer is dit so? Partykeer is dit so, dat ons ter wille van onsself lewe. Maar daarom wil ons dit, ons wil hierdie jaar, hierdie kwartaal spesifiek dit verander. En dit is nie meer net goed genoeg om die oorvloed van die Here te beleef en dit aan ander mense oor te laat om dit te gaan uitdeel nie. En daarom moet ons, as jy hierdie gedeelte reg verstaan, dit wat die Here vir jou gee, gaan uitdeel. In die gemeente, ons gaan nou 'n klomp dinge doen hierdie kwartaal, ons gaan nou 'n video ook gou kyk, gaan ons 'n paar dinge doen. Hierdie is een van die dinge waarby ons graag wil hê. En dis nie meer goed genoeg dat jy net vir iemand anders het gee nie. Jy moet betrokke raak. So jy moet maar besluit waar gaan jy betrokke raak hierdie jaar. Maar kom ons kyk saam die video. Hierdie is een geleentheid. Ja, die skool het 950 kinders. En dan die ouers werk nie, die ouers wat die kennis is die so. En dan die departement het vir ons nie genoeg onderwijzer gegee. En dan ons het die 50 tot 60 kennis in die klaskamers. Dus hoe kom ons ook bietjie meer onderwijzer wat kan ons bietjie help laat ons minder kennis in die klas wees. Want op die oomblik ons het
50 tot 60 kinders in die kaskamers. So dit is nie baie maandelijk om die onderwijzer tussen die kinders te loop en leer en julle meer help gee. Hoor jy, en die onderwijzers, kry julle makkelijk onderwijzers wat werk soek, nie? So as een mens begin, mens help die onderwijzers op poste, dan sal die mens makkelijk, julle kry nogal ouwens wat die by julle kom aanbied om te help, nie? Ja, ons kry die mense wat willig om te help, maar ons het nie die geld en dan ons het ook die paar van die CV's in die kantoor wat ons kan kyk van die mense wat altyd die werk by ons gaan kom soek. Yes, working with children is so much enjoyable because you find children from different homes, they are different with different abilities and you have to come in as somebody different from them. So you have to match their standard because they are so young, you have to instill again the morals. En vertel ge daai wat die kinders allemaal op een vrijdag R2 gee, vertel bietjie van dit. Ja, die R2 wat ons altijd kry van die ouers elke vrijdag, hulle help om die skoonmaker goedes te koop, die politoer en ander goedes te koop. En gebruik julle daai R2 projek op om te help met van die ja, onderwijzers se geld, ja, nee, wat nou wat bykom? Ja, ons help om die onderwijzer ook om te betaal, maar dit is nie genoeg. Sê gou die kinders wat hier by Boskoop skool toe gaan, nee, van waar af kom hulle allemaal? Ons het 'n paar van die bietjie van die plotte en plasse rond die plekke by die Plastic View, langs die Woodlands, by Kanana, en dan bietjie van Lethabong, en dan die ander een by die Tweedraag, en dan Kamenz en Kra langs die Wetpoortse se skool, en dan die ander een aan die kant langs die Tigerpoort en dan aan die een by Pashewa. It means that being a teacher, you are a social worker, you are a doctor, you are everything, because these children come from different backgrounds, and coming from different backgrounds means when you teach, you can't just go into teaching without finding out their backgrounds. Yeah, sure. So that you can be able to support them in everything that they do. So dis die eerste projek wat ons hierdie kwartaal gaan launch, as ek gaan, wat is launch in Afrikaans, maar afval, gaan begin, is, as jy wil betrokken raak hierby, dan gaan ons jou geleentheid gee, daar is op hierdie briefie ook een baie mooie verduideliking, jy kan tik, maar as jy net een eenmalige bedrag gee, dan gaan hierdie geld direct deur die prokureurs firma, om seker te maak, alles word legit gedoen, so dat daar kinders is, wat ordentlik onderwijzer het, so dat hulle nie 50 of 60 in 'n klas sit nie. Julle wat, daar is een klomp van julle wat hier so sit, wat in privaatskole is, wat die klasse so amper so min is, dat jy net op jou twee handen kan saamtel die veelheid kinders hier, so as hier so, het jy 50 of 60 kinders in die klas. En die beginsel hier so is, as jy sê, maar ek kan help, dan moet ek help. Skielik pop Spider-Man in my kop in. Nee, with great power comes great responsibility. As jy kan help, dan beteken dat jy moet help. Want God seën, sodat jy tot seën kan wees. Een van die grootste dinge wat ek in my lewe gedoen het, iets wat ek, as ek met mense moet praat oor waar my lewe verander het, oor waar ek absoluut net die nuwe uitkyk gehad het in my lewe, was dit in my 4de jaar gewees. Toe was verplig gewees om op 'n kamp te gaan in die September vakansie, waar ons met kinders wat in
die DPS van die pleegsorgsysteem is, eigenlijk die maatschappelijke systeem is, saamgekamp het, hoërskoolkinders, julle ouderdom. En ek was glad nie lus gewees daarvoor nie. Dus nou julle week uit my vakantie uit, een vakantie wat ek baie nodig gehad het, en nou moet ek een week lang gaan kamp saam met kinders, wie se ma's en pa's hulle weggegooi het, en allerhande woeste, verskrikkelijke dinge aan hulle gedoen het. Ek was nie lus gewees daarvoor nie. Ek was nie lus vir die emotional baggage nie. En ek het gegaan op die kamp, en ek het een week later in diezelfde bus gesit, waarin ek die voor die tijd gesit het, dikbek en beduiveld. En toe ek terugry, is dit net, dis, ek het hierdie ongelooflike gevoel van vreugde en van vrede gehad by my, wat ek nie vir iemand kan verduidelik nie. Want soos wat ek gekyk het na hierdie kinders, het ek besef, ek het nou een week langs met hulle geloop en ek het hulle geseen. Ek was by hulle gewees, ek met hulle gewerk en met hulle gepraat. En hier so ry ons terug en weet julle wat kom ek achter? Ek is geseen. En ek besef, hierdie week het daar iets ongelooflijks met my gebeur. Die kinders het allemaal so bandana gemaakt, wat eigenlijk die bandana saamgebring het, vergeet ek het nou by die huis. Maar ons het so bandana gemaakt en al die kinders se name neergeskryf. En allemaal het mekaar se name op haar bandanas neergeskryf. En ek het daai bandana so gekyk en ek het besef, vir hierdie 7-8 meisies, wat ek in my groep gehad het, ons het in mekaar se lewens ingekryp nou, op een speciale manier. En dis hoe God werk. Hy seën jou, sodat jy sal seën. En wat gebeur? Jy kry die seën eintlik net weer driedubbel terug. Dit wat Abraham speciaal maak, is hy koop dit, hy glo dit. God sê hier soos een nieuwe fysika, een nieuwe reël. En Abraham sê, ek koop het. En in die proces kom hy by heilige plekke. Dis wat ons die hele tijd sien, hy kom by hierdie waarsuisboom, dan stop hy, sê hy, hierdie is heilige plek. Dan bou hy een altaar. Mag julle elkeen in hierdie kwartaal wat nou kom, by baie heilige plekke kom. By plekke kom waar jy besef, die Heere het my geseen en ek moet dit teruggee, en sonder dat jy dit bedoel het, sonder dat jy gedink het, dit gaan die geval wees, mag jy ook die seën dan weer terugkry. Amen. Kom ons bid saam. Heere, dankie dat jy ons seën, dankie dat jy by ons is, dankie dat ons al die nasies van die aarde kan seën deur u. Help ons om hierdie kwartaal spesiaal ons lese, nie ter wille van onsself nie, uit te leef, dat ons minder sal word en u meer. Ons bid dit, omdat ons weet, u is die God wat vir ons soveel wonderlike dinge gee, om te gaan uitdeel in die wêreld. Amen.